Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ons sit vanoggend voor my kersboom want ek wil vir julle hierdie grimeervoorkoms wys wat so maklik is om self te doen. En natuurlik is dit perfek vir die feesseisoen. Ek het al reeds my onderlaag aan, 'n bietjie bronzer en my wenkbroue is gedoen. Al het jy hoe dit oog, gaan ek vir jou wys hoe jy hierdie opwaartse oogskadu voorkoms kan kry. So kom ons begin. Ek gaan die kleefband gebruik en ek plak dit hier by die buitekantse hoek van my oë. Dit is so maklik. Ek volg net die onderste ooglid en plak dit opwaarts. Daarna gaan ek 'n bietjie concealer gebruik, want dit gaan vir jou 'n skoon oppervlak gee en natuurlik gaan jou oogskadu langer opbly. Met 'n warm kleur gaan ek die oogskadu in die waai van die oë aanwend. Ek werk dit reg oor die kleefband sodat dit vir ons daardie effek kan gee. Wel, julle gaan later sien. Nou gaan ek 'n bruin oogskadu kleur aanwend en fokus net op die buitekantse hoekie van my oë. 'n Goeie wenk is om in lae te werk sodat jy nie te donker te vinnig gaan nie. Kan julle sien dat ek nie bang is om op die kleefband te werk nie? Ek voel ons kan nog 'n laagie aansit. Jy kan dan besluit of jy 'n ligte matkleur wil gebruik in die binnekantse hoekie of 'n shimmer. Ek glo julle ken my nou al om te weet dat ek 'n shimmer gaan gebruik. So kom ons doen dit gou. Die oomblik waarvoor almal wag is om die kleefband af te haal. Kyk hoe mooi reg dit is daai lyn. As jy met die kleefband wil speel, sal ek aanbeveel dat jy dit doen voordat jy jou onderlaag aanwend. My oogomlyner moet dun wees, so ek gebruik my lig en drukaksie. Dit is die maklikste manier om dit te doen. Ek gaan hierdie mascara gebruik want dit gaan nie afsweet wanneer ek voor die kospotte staan nie. Ek gaan verseker 2 laagies aanwend op my boonste en onderste wimpers. My oë is nou klaar, so kom ons sit 'n bietjie blosser aan op die hoogste gedeelte van my wangbeen. Daarna gaan ek dit versprei na my wange. Ek gaan ook 'n highlighter aanwend hier by my wangbeen, punt van my neus, cupidsbow en my traankanaal. Lippie tyd, kom ek wys vir julle dat jy enige kleur by die oë kan doen. Hier is 'n ligte nude kleur met 'n pink ondertoon en 'n rooi lippie. Hierdie grimeervoorkoms kan enige iemand doen, so gaan loer gerus op YouTube indien jy dit vir iemand wil stuur. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.